Right julle, dit lyk of ek ietsie daarna aan die gang het. Dit so 5 minute terug al enetjie verloor. Maar net weer dieselfde gedoen op die 115 meter onder 'n Kariba wurmpie met 'n bandspaas 33 floutie en bo net 'n plein geel harde float en dan het ek natuurlik Bass V2 en Oxblad op. Hoe na anderste. Wat sê julle? Nou nie die grootste baber nie, het al baie groter is gevang, maar ja, daarom enetjie. Weereens die Kariba wurmpie met die bandspaas 33 float wat hy opgetel het, bo net nog steeds die plein geel harde float en dan Bass V2 en Oxblad.